vereenvoudigde diagram van 'n elektriese masjien word hieronder getoon. Ons het 'n permanente magneet met 'n noord en 'n suidpool en die magneet genereer 'n magneetveld. Dan het ons 'n reghoekige draadspoel wat tussen die pole van die magneet geplaas is en die spoel is natuurlik gekoppel aan 'n as wat dit dan toelaat om te roteer. Hier sien ons dan ook die rotasieas. Dan is daar 'n splitring kommutator wat kenmerkend is van gelykstroom motors en gelykstroom generators. Die doel van die kommutator is om die rigting van die stroom in die spoel te verander elke keer as die spoel 'n halwe rotasie maak. En dan sien ons ook borsels wat dan kontak verseker tussen die splitring kommutator en die eksterne stroombaan. En dan in hierdie geval is daar 'n battery, so hierdie gaan 'n gelykstroom motor wees en nie 'n gelykstroom generator nie. Is hierdie masjien 'n gelykstroom motor of 'n gelykstroom generator? Wel, ons sien die battery, hierdie is duidelik 'n gelykstroom motor. Skryf die energieomsetting neer wat plaasvind terwyl hierdie masjien in werking is. Nou, anders as vorige kere, is dit omgekeerd elektriese energie wat afkomstig is vanaf die battery word nou omgeskakel na meganiese energie. Skryf die naam neer van komponent A in die diagram. Dit is natuurlik 'n splitring kommutator. Die doel is, dit verander die rigting van die stroom in die spoel elke keer as daar 'n halwe rotasie is. En dit verseker dat die stroom altyd in een rigting vloei. En soos vroeër genoem, 'n splitring kommutator is 'n kenmerkende eienskap van 'n gelykstroom masjien, het sy dit 'n generator is of 'n motor. En in hierdie geval is dit 'n gelykstroom motor. In watter rigting sal die spoel roteer? Kies hy kloksgewys of antikloksgewys? Nou belangrik, ons werk met 'n motor, met generators regterhandreël, met motors linkerhandreël. Eerstens, die magnetiese veld van noord na suid. Met ander woorde, jou wysvinger van noord na suid. Kyk volgende na die stroom. Die stroom van positief na negatief, konvensionele stroomrigting. Stroom vloei deur die verbindingsdraad, deur die borsel, deur die splitring kommutator. Jy kan duidelik sien in die skerm in. So jou middelvinger moet weg van jou af wys in die skerm in. Waartoe wys jou duim? Jou duim wys afwaarts. Met ander woorde, die spoel roteer antikloksgewys. Definieer die term wortelgemiddelde kwadraatspanning. Nou dit is die wisselstroomspanning wat dieselfde hoeveelheid energie verbruik as 'n ekwivalente gelykstroomspanning. Ons word gesê dat ons 'n elektriese toestel het, 200 watt, 220 volt. Bereken die weerstand van die toestel. Nou ons weet dit is wisselstroom, want jy sal dit sien as ons na die volgende vraag kyk. Die gemiddelde drywing is gelyk aan die wortelgemiddelde kwadraatspanning gekwadreer gedeel deur die weerstand. Ons wil die weerstand bereken, so die weerstand is gelyk aan die WGK spanning gekwadreer gedeel deur die gemiddelde drywing. So in hierdie geval is dit dan 220 volt gekwadreer gedeel deur die gemiddelde drywing en dit is
200 watt en dit gee vir ons 'n weerstand van 242 ohm. Hierdie toestel word nou aan 'n 150 volt wisselstroombron gekoppel, bereken die energie wat binne 10 minute deur die toestel verbruik word. Ons gaan met ander woorde weer van daardie vergelyking gebruik maak. So ons gemiddelde drywing is my wortelgemiddelde kwadraatspanning gekwadreer gedeel deur die weerstand wat ek nou net bereken het. So in hierdie geval is dit 150 volt wat ek kwadreer en ek deel dit deur daai 242 ohm. En dit gee vir my 92,98 watt. Nou moet ons die energieverbruik bereken vir die toestel met 'n drywing van 92,98 watt. So, ons weet drywing is W gedeel deur delta T, so die energie W is die drywing maal met delta T. Daai drywing is 92,98 watt en watt is joule per sekonde. So ons moet die tyd vat en dis 10 minute en ons moet dit vermenigvuldig met 60 want ons het die tyd nodig in sekondes. En dit gee vir ons 'n waarde van 55.788 joule of 55,79 kilojoule.